Goeiedag, ek is Pieter Badenhorst en ek kuier graag vir 'n minuut of wat saam met jou hier uit my studeerkamer in my huis. Ek wil jou 'n verhaal vertel van 'n baie beroemde klassieke Indiese danseres wat op die hoogtepunt van haar loopbaan kanker in haar been gekry het en haar been moes geamputeer word. Hierdie vrou het egter met 'n kunsbeen weer leer dans en aangehou totdat sy weer die hoogste sport in haar loopbaan kon bereik. En as mense vir haar gevra het hoe sy dit reg gekry het, dan sy die eenvoudige antwoord gegee van 'n mens het nie voete nodig om te dans nie. In hierdie grendelgreeptyd was ek al baie keer maar bietjie moedeloos. Ek dink jy ken die gevoel. Want dit het amper vir jou voel soos 'n amputasie. 'n Klomp goed is van ons ontneem. Dis 'n klomp goed wat ons mee sukkel, wat ons nie regkom nie, want 'n klomp goed is van ons weggeneem en dit is moeilik en dit maak ons baie keer sommer depressief. Die gebed van my hart is, dat aan die einde van hierdie grendelgreeptyd, as mense vir jou vra, hoe het jy daar deurgekom? Maar was het soms moeilik? En daar was dat ook soms trane van om weer te probeer en aan te hou, dat jy sal kan sê, weet wat, dit was toe nou nooit nodig om 'n kerkgebou te hê om kerk te wees nie. Weet wat, dit was toe ook nooit nodig om 'n baie mooi band of orkest te hem te worship of die Here se naam groot te maak nie. Ek kon dit sommer doen daar waar ek skool goed gewas of gestryk het of in die tuin gewerk het. Nie wat ek het niks nodig gehad van waarna ek gewoond was voor hierdie tyd om 'n verskil in die koninkryk te kon maak nie. Ons het die Heilige Gees in ons en ek bid dat jy met sy krag op ander nuwe kreatiewe maniere 'n verskil sal maak. In hierdie tyd al is dit soms moeilik. Paulus en Silas het alles verloor en het in die tronk geland. Hulle kon doodgemaak gewees het. Hulle rug was oopgeslaan en hulle het net begin sing. En toe gebeur die wonderwerk. Jesus het op die moeilikste oomblikke van sy lewe, toe hy aan die kruis gehang is en alles is van hom ontneem, sy hele totale mens wees. En hy die las moes dra van my en jou en die wêreldse sondes, nog in daai laaste moeilike oomblikke van sy lewe, die moordenaar langsom tot bekering gebring en saamgevat hemel toe. Die gebed van my hart is dat jy in hierdie tyd, al is dit moeilik en al is jy soms moedeloos, anders sal dink, kreatief sal dink, 'n reuse verskil in die koninkryk sal maak en dat die Here jou op baie besondere maniere sal gebruik. Seën en vrede vir jou.